Prys die dag aan die Here. Groete en oorwinnings naam van ons Vader Jesus, en die eer en voorreg om vandag hier te wees om as ligte saam die naam van die Here te kan groot. Hierdie event aanvaar ek is en ons verstaan dit as 'n geestelike event, maar ek wil hê ons moet vandag erkenning gee aan wat in die vlees moes gebeur jare terug, voordat ons hier kan staan. Ons kan dien wie ons wil, ons kan gaan waar ons wil, ons kan werk waar ons wil, ons kan studeer waar ons wil, omdat daar mense was wat bereid was om te sterwe in die vlees voordat ons hierdie voorregte kan hê. Amen. Dit is hoekom ons hierdie dag kan vier, dit is hoekom hy vakansiedag is. Amen. Maar in dieselfde asem, die vryheid wat ons in die gees het, ek wil vir broer Daniel baie dankie sê dat hy hierdie met aan mekaar gegooi het en dankie vir elkeen wat hier is. Ek wil net lees wat ek in hierdie week in die woord gelees het. Ek gaan nie uitbrei om oor dit nie. Dis eenvoudige woord, dit praat vir itself. Joshua 23:14 sê. Joshua praat met die volk van Israel nadat hulle afgode aanbid het, nadat die Here hulle bevry het. Hy sê, en kyk, ek gaan vandag die weg van die ganse aarde. Maar julle moet erken met julle hele hart en met julle hele siel dat nie een woord van al die goeie woorde wat die Here julle God oor julle gespreek het, onvervuld gebly het nie. Alles het vir julle uitgekom, nie een woord daarvan het onvervuld gebly nie. Dan praat hy met die volk van Israel in vers hoofstuk 24 en hy sê hulle moet 'n God kies en dis die laaste. Toe sê die volk vir Joshua, nadat Joshua vir hulle gesê het, kies vir wie julle wil dien. Hulle sê, nee, maar ons sal die Here dien. Daarop sê Joshua aan die volk, julle is getuies teen julle self, dat julle vir julle self die Here gekies het om hom te dien. En hulle sê, ons is getuies.